Welkom terug bij Keerpunt. Het is so lekker dat jullie ingeskakel is. En ek wil jullie herinner, vrijdag aande kom ons van 6 tot 8 hier bij mekaar, bij 44 Blenderlaan. En al jullie graad 7's is so welkom te kom. Dit is een tijd wat ons bykie oor Jesus praat, waar ons praise en worship, en alles wat lekker is, Jesus saam kom doen, en is een goeie gemeenskap. So as jy nog nie hierby betrokke is nie, kom skakel aan, jy is so welkom. Laas week het ons bykie gesels, hierso op hier video's, oor opsetlike sonde, en sonde wat ons aanhou doen, al weet ons hoe verkeerd het is, al weet ons, ons moet het nie doen nie, maar op baie stadium is het so lekker, ek wil dit doen. So, vandag gaan ons bykie verder, so laas week toe sê ons, wat moet jy doen? Jy moet het opbou, so eenvoudig soos dit, elke keer as ons aangaan met hierdie sonde, maak ons Jesus' kruisiging so goedkoop. En toe sê ons, hou op, hou net op, dit is so eenvoudig soos dit, maar vandag kyk ons, hoe hou jy op, en wat is die oorsprong van hierdie opsetlike sonde? So, voor ons weet hoe ons moet ophou, moet ons weet wat is die oorsprong, en baie keer is selfsug die oorsprong. Dit is mos lekker, die wêreld gaan net oor my, en myself, en wat ook al my laat goed voel, en wat ook al vir my lekker is, dit doen ek. En dit is nie die regte manier nie. Ons moet allereerst die koninkryk van God soek, anders te lewe ons een lewe verniet. Want hierdie lewe is ons hier vir een rede. Ons is hier om Jesus te kies en verteenwoordigers van hom te wees. So terwyl ek hierdie idee in my kop het van hierdie selfsug, hoor ek ook een story in Johannes 3, wat gaan oor Johannes die Doper wat van Jesus getuig. En wat hier gebeur, net so 'n bietjie van agtergrond, Johannes is besig om mense te doop in die rivier, en daar, een van sy volgelinge, en een van die Joodse mense, kom in 'n woordewisseling, wat gaan oor 'n ander man, wat nou nie besig is om mense te doop, en hulle gaan toe na Johannes toe met hierdie, en hulle sê vir hom, het jy geweet, dat daar nog iemand is, wat aan die ander kant van die rivier ook mense doop? En Johannes sê vir hom, niemand kan hierdie doen uit sy eie uit nie. Die een wat dit doen, doen het omdat God in die hemel dit op hom laat kom het en om die lus gee om het te doen. So gaan hierdie aan en wat toe gebeur is, Johannes die Doper begin, het getuig van Jesus en dat Johannes die een is wat voor hom loop om sy paai gelyk te maak, maar hy is minder as God en as Jesus. So hy is so bly dat Jesus kom en sy werk begin doen op die aarde. So net na hierdie story is hierdie in Johannes 3 vers 30, hy moet meer word en ek minder. Hy wat van bo af kom, is al bo almal. Hy wat van die aarde is, hoort by die aarde en praat die taal van die aarde. Hy wat uit die hemel kom, is bo almal. Jesus is bo almal en Johannes vertel hoe hy voor almal reeds is en hy sê, minder van my, maar meer van hom. En dis waar ons moet begin kom. Ons moet ons selfsugtige neigings moet ons agter ons sit. En ons moet begin fokus op God. Matteus 6 vers 33 gaan ook so en het sê, allereerst die koninkryk aan God. Elke besluit wat jy maak, voor jy dit doen, dink, gaan hierdie wat ek nou doen, eerbring aan God, of gaan dit nie? Voor jy daai dink, daai video wat jou maaikie vir jou wys, kyk, dink, gaan hierdie video God verheerlik of nie? Want ek weet, soveel maklik gebeur dat jy net saam met die crowd wil gaan, want jy wil die cool guy wees, jy wil ook een lekker ou wees, of een lekker meisie wees, maar dit is nie waar die wereld gaan nie oor hoe cool jy is nie, dit gaan oor hoe cool dit is, dat Jesus vir my en vir jou aan die kruis gesterf het, en vir ons verlossing gebring het. So ek wil jou aanmoedig gaan lees Matteus 6 vers 33, gaan lees die hele deel, en gaan lees hierdie in Johannes 3, vanaf vers 27, nou gaan jy die tekst sien en sien, dat ons minder moet word, want het gaan nie oor ons nie. Johannes vertel hoe dit nie oor hom gaan, het gaan oor Jesus, en so is dit oor my en jou ook. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die goedheid en die guns, Vader. Dankie dat ons weet dat het nie oor ons gaan nie, maar het gaan oor U. Here, en leer ons hoe om van onsself af te sterf en in U teenwoordigheid te lewe. Want het gaan oor U en het gaan nie oor ons nie. Heer, ek bid vir elke persoon wat hierdie luister en wat hierna kyk, Vader, dat hulle begin om in die lig en in die teenwoordigheid te lewe. Vader, dat hulle sal ophou met hulle opsetlike sondes en dink liewers aan U wil en U koninkryk in plek van hulle eie. Heer, want as ons wil
populair wees, dan gaan het door ons en nie oor u nie. So Heere, help het ons leven vir u en nie vir ons self nie. Bid het in u naam alleen. Amen. Kyk, wat kan jy die week bekend jouself afsterf en in Godse teenwoordigheid leven? Ek dink daar sal groot goed en goeie goed in jou leven gebeur as jy dit kan regkry. Het gaan nie altyd makkelijk wees nie, want die vijand hou nie daarvan as jy in Godse teenwoordigheid leven nie, maar staan vast en byt vast, jy kan het doen. Sien jy volgende week.